Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid. Ek hoop julle is uitgerus vir hierdie nuwe Woensdag wat vir ons voorlê. Soos ek altyd sê, kom ons begin hierdie dag op die regte manier met 'n gebed. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie dat ek na U toe kan kom in U lieflike naam en vir U te kan loof en prys vir 'n nuwe Woensdag in ons lewens. Vader, baie baie dankie dat U vir ons gespaar het om hierdie Woensdag te betree. Dankie vir alles wat voor lê vandag, liewe Heer, wat ons kan vat en wat ons kan mee werk. Ek bid vir my boetie en sussie vir goeie moed vir hierdie dag. Ek bid, liewe Heer, dat U hulle sal vul met krag om alles te kan doen wat hulle moet doen, Here, om hulle beste te kan doen, hulle beste te kan gee. Ek bid vir wysheid en besluite en keuses wat moet gemaak word deur hierdie dag. Liewe Here, my gebed is dat elke een elke oomblik sal voluit leef. En ek bid, liewe Here, wat ook al op hulle pad kom vandag, dat hulle dit sal aangryp met albei hande en die beste sal maak van elke oomblik. Liewe Here, ek bid dat U asseblief elke boetie en sussie sal beskerm deur hierdie dag en dat U asseblief vir elkeen sal veilig hou waar hulle ook al gaan en waar hulle ook al hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie Vader. Amen en amen. Julle moet 'n ongelooflike lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd. Tot vanaand toe. Totsiens julle.